Geliefdes in die Here Jesus Christus, is een voorreg om vandag saam met u hierdie erediens te kan beleef en te weet die Here is na by ons. Voor ons begin met die erediens wil ik net gauw kyk na een paar afkondigings en ik wil vragen dat u saam met my daarop sal het dat ons woensdag nog steeds ons klein kuiermark het. Ons kort echter nog donaties en producte vir die klein kuiermark om het te kan verkoop en ik wil vragen dat u as u een donatie wil gee of een product het wat u wil bring vir ons, dat u vir Janine sal kontak. Haar kontakbesonderhede verskyn ook nou op die skerm. Liefdes, ek wil ook elkeen van u bedank vir die bydraes in die gemeente. Baie dankie vir elkeen se finansiële bydra wat dit vir ons moontlik maak om te kan bedien. Maar dankie ook vir elkeen van u wat as lidmate nog in hierdie tyd mekaar bedien en daar is vir ons as lidmate dat ons daar is vir mekaar in hierdie moeilike tyd. Liefdes, kom ons vat die Bybel en sit hom op ons skoot. So voorreg om te weet dat ons as saam in die woord van God gaan lees en weet dat die Here deur sy gees ook elkeen van ons deur die woord wil inspireer. En daarom kom ons bid saam. Here, dankie dat u naby ons is. Dat u elke oomblik van ons leven by ons is en elkeen van ons so persoonlik ken. Praat in hierdie oomblikke met ons, deur die woord en deur die gees. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Liefdes, is wonderlik dat ons vandag naar die woord van God toe kan gaan en dat ons kan weet dat ons ook ons krag en inspiratie by die woord kan vind. Ons gaan vandag kyk naar die verhaal van Lazarus se twee sisters, Martha en Maria, en vooral dan ook rondom sy dood en daar waar Jesus hom uit die doodheid laat opstaan het. En daarom wil ek vra dat ons sal saam lees uit Johannes 11, vanaf vers 17 tot 44. Ek gaan so 'n paar enkele verse lees, maar ek wil vra dat u ook na die tyd hierdie hele gedeelte ook sal gaan lees. Vers 20 vertel vir ons van Martha wat vir Jesus tegemoet gegaan het. Sy het hom gaan groet, want toe Lazarus begin siek raak het en hulle besef het dat hy dalk nie dit gaan maak nie, dat hy sy lewe vir sy lewe vrees, het hulle vir Jesus laat roep. En daarom sien ons ook dat Jesus toe op pad was na hulle toe. Ongelukkig, toe hy reeds daar aankom, was Lazarus dood. En is hier waar Martha hom dan nog groet. En Martha groet hom met hierdie woorde, ons lees het in vers 20. Toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan. Maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus, Here, as u hier was, sal my broer nie gesterwe het nie. Maar selfs nou weet ek dat God u alles sal gee wat u van hom vra. Jesus sê toe vir haar, Jou broer sal uit die doodheid opstaan. Maar Martha sê vir hom, Ek weet hy sal met die opstanding op die laaste dag uit die dood opstaan. Toe sê Jesus vir haar, Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Ja, Here, sê sy vir hom, Ek glo vas dat u die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom. Ons sien daarna dat Martha toe vir Maria gaan roep het en gesê het, maar Jesus is hier. En ons lees verder ook dan Maria se reaksie, toe sy vir Jesus gaan groet het, vers 32. Toe Maria daar aankom, was waar Jesus was en hom sien, het sy by sy voete gekniel en vir hom gesê, Here, as hier was, sal my broer nie gesterf het nie. Interessant van hierdie gedeelte, vers 32 en vers 21, sê vir ons dat hierdie twee susters dieselfde, precies dieselfde woorde gehad het, waarmee hulle Jesus gegroet het. Hulle het vir hom gesê, Here, as u hier was, sal my broer nie gesterf het nie. Kom ons lees verder van vers 33. Toe Jesus sien dat Maria huil, en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het sy gemoed vol geskiet en was hy aangedaan. Hy vra toe, waar het julle hom begrawe? Hulle het vir hom gesê, Here, kom kyk. Jesus het gehuil. Die Jode sê toe, kyk hoe lief het hy hom gehad. Party van hulle het ook gesê, kon hy wat die oë van die blinde man genees het en ook gemaak het dat hy nie ook gemaak het dat hierdie man nie sterwe nie? Jesus se gemoed het weer vol geskiet toe hy by die graf kom. Dit was 'n rotsgraf. En daar was 'n klip voor die ingang gerol. Jesus sê toe rol die klip weg. Maar Martha die suster van die oorledene sê vir hom, Here, hy ruik al, want dit is al die vierde dag.
Jesus sê toe vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die openbaring van die wonderbaarlike mag van God sien nie. Ek gaan tot so ver lees, en ons elkeen weet toe wat verder gebeur het, dat die Here Jesus Christus vir Lazarus uit die doodheid opgewek het. Dis interessant, ons sien hier twee susters, wat op dieselfde plek is, die dieselfde situasie gaan, wat selfs dieselfde woorde gebruik, toe hulle vir Jesus gegroet het. En toch het Jesus twee verskillende reaksies gehad teenoor hulle. Ons sien vir Martha aan die een kant, sy sê vir Jesus, maar Here, dis te laat. En Jesus kom na haar toe en hy verseker haar, ek is die opstanding en die lewe. Martha was moedeloos. En in Jesus' woorde het hy vir haar hoop gebring. Hy het vir haar die waarheid gebring en is af hoe hierdie twee mense geredeneer het oor hierdie saak. En so ook het hulle in dit hoop gevind. Maria aan die ander kant het ook dieselfde woorde as Martha gebruik toe sy Jesus gegroet het. Maar ons sien dat Jesus redeneer nie met haar nie. Ons sien dat Jesus by haar gaan staan, dat hy stik van haar seer en haar hartseer beleef en ervaar, en dat hy saam met haar huil. Baie mense sal wel vra, maar hoekom het Jesus gehuil? As hy die woord kyk en besef ons dat Jesus was 100% ten volle God, maar hy was ook 100% ten volle mens gewees. Hy was 'n mens wat getreur het soos ons, wat dinge beleef en ervaar het soos wat ons doen. En in Jesus se trane beleef ons, hy is mens. Maar Jesus was ook God. Jesus sê aan Martha, hy is die opstanding en die lewe. Jesus het nie na Martha toe gegaan en vir haar gesê, kom ons kyk wat kan ons doen, daar kan ons iets doen, daar kan 'n mens om uit die doodheid laat opwek. Nee, hy het vir haar gesê, ek is die opstanding en die lewe. Hy is die een wat lewende gewende krag gee, wat die lewe weer na vore kan bring. In die Bybel weet ons in die evangelies hoeveel keer Jesus ook gewys het dat hy God is. Dat hy blindes genees het, storm stil gemaak het en dooies weer opgewek het uit die dood. As ons na hierdie gedeelte kyk, kan besef 'n mens dat Jesus gee aan Martha wat sy op daardie tyd nodig gehad het. Daardie stadium het sy die nodigste gehad dat iemand haar in die oë kyk en met haar praat oor dit wat gebeur het. Dat toe sy Jesus sien en sy vir hom sê, maar dit is te laat, dat hy vir haar kon sê, maar ek is die opstanding en die lewe, dat sy daar sekerheid kon kry dat God self by haar is. Dat hy haar gaan deurdra by haar is. En Jesus gee aan Maria ook dit wat sy die nodigste gehad het op daardie stadium. Hy voel saam met haar die pyn, die hartseer waardeur sy gaan. En hy het saam met haar gehuil. En die lewe is al moeilike tye. En soms is dit vir ons nodig om mekaar te bedien in waarheid. Soms het ons nodig dat iemand vir ons die waarheid vertel van God is met ons. Alles sal okay wees. In ander tye gaan dit nodig vir ons ook wees om net iemand by ons te hê wat saam met ons voel waardeur ons gaan. Ons weet nie altyd wanneer om iemand te bedien in waarheid, in woorde van waarheid om vir hulle te sê, maar onthou, moet nou nie bekommerd wees, die God is met ons. En ander kere om iemand te bedien met daai gevoel van ons is met mekaar, ons is saam met mekaar in hierdie ding. God weet wanneer om dit te doen. En daarom kan ons ook weet dat in ons moeilike tye sal God daar wees vir ons. Hy sal vir ons gee wat ons die nodigste het. Die Here is die waarheid en die lewe. Hy is die leeu en die lam. As ons na vers 38 kyk, in ons teksgedeelte, vertaal het in Afrikaans die teks as Jesus se gemoed het weer vol geskiet toe by die graf kom. As ons egter na die Griekse woord kyk wat daar beskrywend is oor die werkwoord, dan beteken hierdie werkwoord as 'n mens om direk vertaal om te bulk van woede. Dit sê vir ons dat toe Jesus daar gestaan het, was die emosie wat hy ervaar het, nie soos voorheen die oorweldigende hartseer, maar eerder woede. Hy was nie woedend vir die gesin of die familie wat hom
te laat laat kom het nie. Hy was ook nie woedend vir die mense en hulle opmerkings wat in die vorige vers gemaak het nie. Jesus was woedend ten aanskoue van die graf. Hy was woedend oor die dood. Jesus het nie daar gekom en het vir die mense gesê, ag julle ouens, raak nou gewoon daaraan. Mense gaan dood nie. Hy het nie vir hulle gesê, ag weet julle, ons kan niks oor die dood doen nie. Hy het nie vir hulle gesê, maar dis maar nou deel van die wêreld dat iemand moet sterf nie. Want die dood was nooit deel van Godse plan nie. Daarom sê Jesus, so pertinent in ons gedeelte, hy is die opstanding en die lewe. Boosheid en dood, as gevolg van die sonde, is nie deel van God, so oorspronklike skepingsdoel nie. Sy bedoeling was nie om 'n wêreld te skep vol siektes en lyding en dood nie. En daarom het Jesus gekom, daarom het Jesus as mens, maar ook as God, na die aarde toe gekom, om vir ons te kom doen wat ons nie kon doen nie. Hy het gekom om in die kruis te sterwe, sodat ons die ewige lewe kan beerwe, sodat ons kan weet, ons kan ook die dood oorwin, omdat hy die dood oorwin het. Sodat ons kan weet, ons sal eendag in die hemel, saam met die Here lewe, soos wat die Here dit bedoel het vir ons om te wees. As ons kyk na die volgende gedeelte wat volg op ons hoofstuk wat ons vandag lees, dan sien ons dat het handel oor die Joodse raad se besluit om Jesus dood te maak. Jesus het, terwyl hy daar voor die graf gestaan het, terwyl hy woedend was, het hy geweet dat as hy Lazarus opwek uit die dood, gaan die Joodse leier sy dood eis. Jesus het geweet dat as hy Lazarus uit sy graf uitroep, gaan het hom kos om in sy graf in te gaan. Jesus het geweet dat vir ons om die dood te kan oorwin, gaan het vir hom kos om te sterwe. En dis hoe my trane van woede gehad het. Daar by Lazarus se graf. Hy het precies geweet wat het sou kos om ons te red van die dood en die sonde. En daarom roep hy vir Lazarus uit die graf uit. Jesus het mens geword. En hy was 'n mens wat kon voel. Mens wat gehuil het, wat woedend geword het. Maar ook 'n mens wat kon sterf vir ons sondes. En dit alles het hy in liefde gedoen, omdat hy vir ons so ontsettend lief het. As God nie na ons toe gekom het nie, dan sou daar geen manier wees wat ons na God toe kon gegaan het nie. Ons kon dit op ons eie reg kry nie. En dis wat Jesus vir ons kom doen het, dat God ook deel geraak het, deel geword het van elkeen van ons se lewensverhaal. In die gaas van ons wêreld kan ons weet God is met ons. En net soos wat die Here by Martha en Maria was en vir elkeen van hulle uniek bedien het, met dit wat hulle die nodigste gehad het, so is God ook met ons. God is met jou, en dit waardeur jy gegaan het die afgelope paar maande. Hy weet hoe jy voel. En net soos wat Jesus' reaksie op Martha en Maria so uniek en persoonlik was, so is God se reaksie, Jesus' reaksie ook op jou pyn, jou seerkry, jou bekommernis. Die Gees bedien jou op 'n unieke en persoonlike manier. En daarom gaan die pad wat die Here met jou stap, dalk verskil van iemand anders se pad wat die Here met hulle stap. Ons moet die Here vertrou met die pad wat hy met elkeen van ons stap, met ons persoonlik. Ons moet die Here vertrou met ons gesin, ons families en veral ons lewe. Maar die tweede ding wat ons ook moet onthou, is dat Jesus het mens geword nie net om te kan voel en beleef wat ons gevoel en beleef het nie. Die Here Jesus Christus het ook mens geword en ons kom leer hoe ons kan lewe teenoor mekaar. Ons met die feit dat die Here met elkeen van ons op pad is, op 'n unieke en besonderse manier, moet ons respekteer en in ag neem. Ons gaan op verskillende tye verskillend voel. Ons gaan verskillend deur hierdie hele ding kom in die COVID-19 tyd. Dink maar nou net aan jou vriende se reaksie toe ons gehoor het van vlak 2 wat ons nou heen kon gaan. Party vriende was so opgewonde, hulle wil sommer amper in die kar klim en direk gery het om te gaan kuier by hulle vriende.
ander mense se reaksie was, dat hulle dalk, was sê nie, maar weet jy wat, ek is eintlik bietjie hartseer, want ek moet die gemaklike ruimte van my huis, my familie, my mense wat by my is, moet ek verlaat. Ander mense was weer kwaad, hulle het gesê, maar wat gaan die regulasies wees, hoe gaan het lyk, wat is die reëls nou precies, en hoe gaan ons precies dit moet doen? En ander was sommer net bang en angstig. Ons het ook gesien dat, vir party mense het omtrent amper nie eens geraak nie, hulle het gesê, daar is reëls wat ons moet nakom, en ons sal het doen, maar die lewe gaan aan. Elkeen het 'n verskillende persoonlikheid, en gaan deur verskillende dinge in hulle lewens. As ons kyk na die navorsing wat die kerk in Amerika gedoen het, het hulle gesê dat selfs verskillende ouderdomsgroepe beweeg verskillend deur hierdie tyd. Hulle het besef dat die kinders en die jong mense aan die een kant saam met die senior burgers het op hierdie stadium 'n groot gevoel van angstigheid en eensaamheid. Want meeste van hulle was baie ingeperk en moes in hulle huise bly en kon net digitaal met hulle vriende en familie kommunikeer. En daarom sien ons hierdie twee ouderdomsgroepe wat dan vereensaam het en wat onseker is oor hoe hulle gaan terugkeer na die normale lewe. In die middel van dit alles kry ons die mense wat omsien na die ander mense, wat weer terug is na die werk toe, besig is, aan die gang is, maar wat ook hulle kinders moet skool gee. En as ons na daai groep mense kyk, dan sê die Amerikaanse navorsers wat in die kerke by die kerklike lidmate gaan navorsing doen, het sê hulle vir ons dat daai mense sê 97% van hulle dat hulle 'n gevoel van oorweldigend het, dat hulle oorweldig is. En daarom moet ons weet, selfs ons ouderdomsgroepe, waar ons is in ons lewe, wat op die oomblik in ons lewens aangaan, gaan maak dat ons verskillend voel. Ons moet onthou, elkeen van ons is uniek. En het maak nie omdat ons nou verskillend van mekaar dink of voel, of verskillend deur hierdie ding gaan, dat het verkeerd is nie. Ons moet egter weet, dat al gaan ons deur 'n moeilike tyd, en ons allemaal gaan nou deur 'n moeilike tyd, is dit die Here wat ons allemaal by mekaar hou. In die verhaal van Martha, Maria in Johannes 11, word ons herinner dat ons respek moet hê vir elkeen om ons. Dat ons moet respek hê vir die pad wat die Here met elkeen stap. Ons moet vir mekaar respekteer en ruimte gee om partykeer verskillend te dink en verskillend te voel in hierdie tyd. Die Here gaan met elkeen van ons unieke pad stap. Hy ken ons persoonlik en hy gaan vir ons gee wat ons in daardie stadium nodig het en wat hy weet by ons sal pas. Dis hy wat ons sal, is ons verskillend van mekaar, by mekaar hou, wat ons leer om te lewe ook in verhouding met mekaar. En daar wil ek vir jou uitdaag om in die week wat kom, vir die Here te vra om vir jou sy hand in jou lewe te wys. Vra vir die Here dat hy jou bewus sal maak daarvan, van hoe hy ook op 'n unieke, kosbare manier in jou lewe betrokke is en vir jou voorsien wat jy nodig het. Maar ek wil vra om nog 'n stapie verder te gaan. Vra vir die Here om vir jou te wys in die mense om jou se lewens, waar hy sy hand in hulle lewens is. Kyk daarna en besef ook dat elkeen van ons uniek is, dat Here se pad met ons uniek is. En mag dit ons help om mekaar ook in hierdie tyd op 'n unieke en kosbare manier te kan bedien en dat ons daarmee ook vir mekaar sal omgee, net soos wat Jesus vir elkeen van ons omgee. Soms gaan die Here van ons vra om mekaar te bedien met die waarheid, om prontheid, regheid met mekaar te praat oor die woord van God en dit wat het vir ons sê in ons tyd, om prontheid mekaar te verseker, God is met ons, ons sal hierdeur kom, die Here sal ons deerdra. Ander tye, gaan die Here van ons vra dat ons net by mekaar sal wees, dat ons ook saam met mekaar sal treur, en dink oor hoe ons voel oor hierdie tyd. Die Here vra dat ons geduldig moet wees met mekaar, dat ons mekaar sal ruimte gee, hy is met elkeen van ons besig in hierdie tyd. Kom ons wees daar vir mekaar, soos wat Jesus vir ons daar is. En in dit mag ons die misterieuse, kosbare manier beleef, die wonder beleef van God met ons. God met ons, waar ons is, wat 'n plek ons is in ons lewens, en dit waardeur ons gaan.
ook in dit wat ons voel en ervaar en beleef. God is nabij ons. Amen. Kom eens bid saam. Dankie Here dat U 'n God is wat uitreik na elkeen van ons persoonlik, dat U elkeen van ons bekommernisse van ons hart ken, dat U die vreugdes van ons hart ken. Here, dankie dat U weet hoe hierdie afgelope paar maande ons beïnvloed het. Elkeen van ons individueel, uniek, persoonlik. En dat U vir ons gee, Here, wat ons nodig het in die tye wat ons dalk oorweldigend voel. Here, dankie dat U kom en vir ons die lig kom wys. In die tye, Here, wanneer ons eensaam voel, dankie Here dat U self na ons toe kom en naby ons is. Here, ons wil vra dat U vir ons sal bewus maak ook, Here, van die pad wat U met ons elke dag in ons lewens stap, die pad wat U met ons elkeen persoonlik in hierdie tyd stap. Maar Here, maak ook ons oë oop dat ons sal kan uitkyk vir U hand in ander se lewens. Help ons, Here, dat ons respek sal hê vir ander wat dalk nie op dieselfde manier deur hierdie tyd gaan nie, wat dalk nie dieselfde voel oor ons as wat ons voel oor hierdie tyd nie, Here. Help ons dat ons respek vir mekaar sal hê. Help dit ons mekaar sal ruimte gee, Here, vir U hand om ook persoonlik uniek en wonderbaarlik in elkeen van ons lewens te werk. En Here, maak ons sensitief deur U Heilige Gees, sodat ons ook mekaar kan bedien in dit wat ons die nodigste het op hierdie tyd. Ja, Here, maak ons U hande en ons voete waar ons gaan. Gebruik ons woorde, dat ons mekaar kan opbou, Here. Ja, Here, gebruik ons woorde, ons dade en ons lewens, Here, tot opbou van U Koninkryk in hierdie tyd. En nie tot afbreek in die Here. Ja, Here, leer ons om verhoudings te bou en verhoudings te koester, omdat ons weet, Here, U koester ons verhouding met U. En Here, daarom bid ons al hierdie dinge in die naam van Jesus alleen. Amen. Mag jy in die week wat kom, beleef dat die Here naby jou is. Mag jy beleef dat die Here Jesus Christus gekom het om in jou plek te sterf, sodat God naby jou is. Sodat Hy ook in elkeen van jou behoeftes kan voldoen. Dat Hy kan voorsien wat jy nodig het in hierdie tyd. Omdat Hy jou goed ken. Mag die Here se seën by jou wees, die seën van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.